Wat leer ons nog uit hierdie oudste seun? Ten spyte van dat hy in daai huis gesit het, het hy nooit sy vader se ware karakter, sy ware identiteit van onvoorwaardelike liefde, geen beperking geken nie. Hy het nie sy eie identiteit geken dat hy deel is van daai God, dat alles is een en dieselfde wat vir die pa tel, tel vir hom, né? En dis hoekom as 'n mens jou identiteit mis, as 'n mens nie weet wat is jou erfenis nie, dan val jy in dit wat die seun vasgesit het. Judgment. Ons moet ander judge. Ons het blokkies waar ons sit en so lyk die perfekte en so moet dit wees. En die pa het die seun verbaas, want hy het nie daaraan voldoen nie. Hy het onvoorwaardelik opgetree en net liefde gewys. So pas op dat jy nie dis sit vandag en jy mis jou erfenis omdat jy heeltyd sit en judge ander persone wat nie in jou boksie, in jou persepsie, in jou prentjie pas van hoe 'n Christen of 'n godsdienstige moet lyk nie.